Ik is Dries Pienaar, ik is de eienaar van White Wolves Dooney Marino Stoet. Zo 4 jaar terug heb ik de oproep van mijn pa gekregen en hij heeft mij gezegd hij hulp nodig in Multino op de grond. En ik heb plaas toe gekomen en die stoet oorgeneem bij hem. So ek is nou al 4 jaar actief bezig in die stoet en ek het volle beheer oor die stoet en volle seggenskap oor die stoet. En ek het vir 3 jaar in Johannesburg gewerk, stadslewe en toe vir 2 jaar in Witbank. En toe die oproep kom het ek besluit, dis my roeping. Ons boer al vir 105 jaar, 110 jaar met skaap. So dit is eindelijk maar die logische keuse op die ou einde gewees, want het is maar in my bloed. Ons uitgangspunt oor die afgelopen 14 jaar is om 'n Dooney Marino te teel met dieselfde kwaliteit as 'n wol merino. My Dooney wol is MF4 wol, selfs MF3. My Dooney se primêre doel is om vir my 'n swaar lammer te speen. Die wol is 'n bysaak, maar dit beteken nie die wol hoef swak te wees. So ek teel hom met goeie wol, dis dalk minder, maar is van hoë kwaliteit. En my ooie lewer nog steeds vir my 'n bitter sterk speenlam waarvoor die voerkrale mal gaan. Hulle betaal my 'n premie om 'n Dooney merino lam te kry. En dit is op die einde hoe ek meer geld maak. Ek sal sê ons skeer 'n goeie vag van hulle af. Kom ons sê 'n 2.5-3 kg vag op 8 maande. Maar dit bly hoë kwaliteit wol. Dit sal goed toets by BKB in die baai. En dit sal skoon wees en dit sal van hoë kwaliteit wees. Amper iets waarmee jy nie kan verkeerd gaan. So die ram wat ons verlede jaar op die nasionale veiling verkoop het vir R70.000, se kinders gaan ook op veiling. Ons het hom genoem Wolbal. En dan is daar ook ramme wat verlede jaar op die nasionale veiling verkoop het wat se kinders op veiling gaan. So dis 'n wye genepool om van te kies, maar die ramme se kwaliteit sal van so aard wees dat dit saamstem met waarvoor ons staan, is om goed geboude ramme te teel met super wit wol op. Ons beoog om vir jaar 75 ramme op die veiling te sit. Daaruit sal daar 8 exceptionele stoetramme wees wat ons self in die White Wolves stoet gebruik het, en dan behoort daar die res dan A en AA tweetandramme te wees vir die kuddeboere. Maar daar's definitief 'n stoetram aanbod op ons veiling waaroor ek baie opgewonde is en waarvoor ek baie uitsien. So wat jy kan verwag by ons veiling is ramme met exceptionele wol van hoë gehalte, hoë kwaliteit skoon wit wol, soos die naam sê, White Wolves. Ons veiling is op 24 Januarie 2018, dis 'n Woensdag. Enige iemand is welkom om te kom kyk, kom geniet die dag saam met ons.